Hallo maatjies en die Story Ninjas weer terug. Ek was nie te lank nie, was ek? Kom ons hoor. Wat lees ons vandag? Wie is koning? Wie dink jy is koning? Kom ons kyk. Is dit miskien leeu of is dit olifant? Dink nou mooi terwyl ons luister. Wie is koning? En die boekie is gesamel deur Beverly Naidoo en Piet Grobler. Lang gelede wou leeu sorg dat al die diere weet wie koning is. Hy gaan toe na elke dier. "Hi jy," sê hy vir jakkals. "Wie is die koning van al die diere?" Natuurlik, het jakkals geantwoord. "U, my heer." Die antwoord van elke dier was dieselfde. "U, my heer, u, my heer, u, my heer." Heel laaste kom leeu by olifant en vra hom dieselfde vraag. "Kan jy so bietjie nader staan?" vra olifant. Leeu het gedog dat olifant dalk 'n bietjie doof was. Toe hy 'n treetjie nader aan olifant gee om sy vraag te herhaal, voel hy skielik olifant se slurp om sy lyf en die volgende oomblik vlieg hy deur die lug. Hy! Leeu chunk toe hy hard met moeder Ader kennis gemaak. "Hoekom het jy dit gedoen?" kerm leeu. "Hoekom het jy nie net gesê ek is die koning nie?" Olifant flap sy groot ore en lig sy slurp hoog in die lug op. Hy verweerdig hom nie eers om vir leeu te antwoord toe hy omdraai en stadig wegloop nie. Met 'n luide trompetgeskal laat olifant duidelik blyk wie koning van die diere is. En nou weet julle, wie is eintlik koning van die diere? Is dit nou leeu of is dit olifant? Ons dink nou mooi, né? En sê vir my later. En totsiens tot volgende keer.